Ek het dit net ervaar toe ons daai lied sing van vrees of nie vrees nie. Ek wil vir jou sê, God wil met jou wandel. Dit is sy droom. Die wat 'n paar punte kan neerskryf net so vir 15, 20 minute. God wil met jou wandel. Klaar. Weet jy, en toe hy in die tuin gestap het en vir Adam gesoek het, dink jy, my vraag, dink jy, God het nie geweet waar Adam was nie. Dink jy, God was verward, dat hy nie geweet het waar Adam was nie. Adam, waar is jy? Ek sien jou nie. Ek weet nie waar jy is nie. God het precies geweet waar hy was. Hallo? En daar in jou situasie, wil God hê, jy moet met hom wandel. En een van die grootste dinge, wat gaan maak, dat jy nie met hom sal wandel nie, is nie net die ding van sonde nie, maar die ding van vrees. Dat jy kyk met skaamheid, na jou eie naaktheid van sonde, dat jou gebreke, kyk na die dinge wat nie reg loop in jou leven nie. En dat jy skaam voel daar oor, en dat skaam, die skaamheid en die vrees oor jou kom. Maar God roep jou om oor die vrees te stap. Om oor die vrees te stap na God toe. Amen. En jy besluit, gaan jy nog verder weghardloop? Gaan jy nog verder weghardloop? Jy kan wegkruip achter een of ander iets, achter jou persoonlikheid, jy kan wegkruip achter een ding van, ja, alles is gaan goed met my, die dinge is reg, jy kan wegkruip achter een compromise, maar jy weet die diep in jou hart is jy bezig om ander goeikies te entertain. En jy kruip weg achter die bos. Hallo? En God roep jou. God roep jou. Hy wil met jou wandel. Wil hy jou bestraf net, wil hy jou, he wants to shame you, nee, hy wil met jou wandel, hy wil met jou verhouding hee, daarom roep hy jou uit achter die bos, waar jy kan wegkruip, die bos van persoonlikheid, die bos van wat ook al, en ek vraag vir jou, gaan vraag my Heilige Gees, oor sekere areas van my lewe, wat is die bos waar ek kan wegkruip dalk? Is dit met persoonlikheid? Is dit met hoe besig ek is? Is dit hoe ek myself besig hou met my werk? Is dit al hierdie opinies? Of kruip ek achter die bos weg van ek weet alles? Nee, ek weet alles nie. Maar jy weet wat die Bybel sê en jy weet hoe om te leef en jy weet al die dinge en jy kan jouself vanuit die Bybel nie regverdig nie, maar klomp dinge sê. Jy weet die dinge. Maar jy staan actually achter een bos. En God roep jou uit achter die bos uit vandag. En sê, kom na my. Kom wandel met my. Kom ons sorteer die saak uit. Come, let us reason together. Kan iemand die skrif onthou? Says the Lord your God, though your sins are like scarlet, they will be white as snow. Kom, laat ons die saak uitmaak. So God het agenda met jou om baie keer sekere dinge mee om te deel, om te sê, kom ons sit nou en kom ons hanteer hierdie saak. Waarvoor sal jy achter die bos bly? Kom ons hanteer die saak en kom ons beweeg aan. Julle weet van goed wat so onopgelos is. Jy weet, in verhoudinge, in die huwelik, in by die werk, met die baas, met die ene. Dit is onopgelos. Daai goed karring in jou man, daai goed maak jou vrek, nie dood nie. En God wil daai goed in die weg ruim, daai goed kan nie jou kracht in jou lewe heen nie, daai goed kan jou nie arresteer nie, dit mag nie. In Jesus naam, sê vir jou bierman in Jesus naam. Kan ek vir jou een skrif gee vanuit Jesaja, en of nie, askies, kom ons vat maar eers hierdie Samuel. In Samuel 12 vers 14, dis die vers wat ek gekry het. As julle maar die Here vrees, as julle maar die Here vrees, as julle maar ten minste daar sal begin. As julle ten minste daar sal begin,
dat jy respect het vir God. Want dis waar die Satan besluit het, hy gaan nie begin nie. Dis waar hy besluit het, hy gaan nie daar begin nie. As jy maar die Here vrees, en hom dien, en na sy stem luister, en nie wederstrewig is teen die mond van die Here nie, en jy self, sowel as die koning wat oor jy regeer, dan sal die Here jy God daar wees, maar jy sal hom kan volg. Daar is nie net die ding van ek sê, ek volg die Here nie. Daar is, onthou, daar is baie ons wat hom gevolg het, hulle brand in die hel. Daar is baie ons wat hom gevolg het, baie plekke toe, wat alles gehoor het wat hy gesê het, wat die wonderwerke gesien het, wat vandag brand in die hel, wat hom van aangesig tot aangesig gesien het. Want ek bedoel, hoeveel fariseers het hom gesien? Hoeveel skrifgeleerdes het hom gesien? En hom gevolg, maar gevolg met agendas. Gevolg met, ek soek genesing, gevolg want ek is geïnteresseerd. Gevolg want ek hou van hom. Gevolg want ek dink, dit is heel moontlik die een wat vir ons gekom het. Gevolg want ek sien die impak van wat hy kan hê in my lewe. Is jy nog hier? Maar daar is een volg, wat God sê, jy moet my volg op een sekere manier. My definitie van jy wat my volg, is anders. En die, ja, die beeld is daar van die skaap, wat achter die herder loop, maar God wil nie so gevolg word nie. Hy wil met verhouding gevolg word. As jy voorloop en, of as jou vrou voorloop en jy moet net haar volg, of jou vrou moet jou net volg, dit is nie hoe dit moet werk nie. Jy moet net die koning volg. Daar is nie noodwendig verhouding nie, maar Godse volg sluit verhouding in. Jy kan dan skryf volg vanuit verhouding. Die VV, nie die VVO nie, die VVV, nee, volg vanuit verhouding. Amen, is ons met mekaar. Eerstens, sê, bykie hardop, as jylle maar net. As jylle maar die Here vrees. Wat beteken? Dit is die eerste ding wat verstaan word dier die Satan. Die eerste ding is vrees en die hart weg. Jou, as jy vrees en volg. Begin by vrees en dan volg jy. Hy begin ook by vrees, maar as hy ander vrees, maar dan hol hy. Dan hardloop hy. Maar so, as ek saam met sekere goeikies loop, sekere gogas in my lewe, die geest van bitterheid, of die geest van isu, die geest van wat ook al, as ek saam met die gogas loop, en ek deel nie met die gogas nie, dan waar ek op die plek is om meer van hom te sien, ritereer ek actually. Daai oomblik van deurbraak kom net nie, want ek ritereer eindelijk, maar ek verstaan nie hoekom ek ritereer nie. Ek verstaan nie, dis nie asof jy besluit, ek beweeg nou weg van God. Nee, daai ding beweeg weg. Daai ding vlug van Godse teenwoordigheid. Daai ding vlug van die waarheid. Maar as jy omhou, sonder jy besef, as jy met daai bitterheid of met daai issue, jy hom vasthou, dan gaan jy saam met hom weg van Godse teenwoordigheid. Van Godse deurbraak, van Godse liefde, van die bloed van Jezus, van die kruis van Christus, waar die vergifnis vloei, waar daar hoop is vir môre. As jy vanuit moedeloosheid, depressie of negativiteit sit, maar jy los nie die ding nie, jy is by God, die ding gaan vlug van Godse teenwoordigheid, en jy gaan besluit, jy gaan saam, of jy bly. So dit is nie, ek sit met hierdie ding, en ek moet dit vir die Here gee, en hier so staan ek, en hier so is die Here, en ek gee dit, of ek gee dit nie. Wanneer ek het nie gee nie, dis of ek gaan weg, of ek gaan nader. Of ek gaan vlug, of ek gaan volg. Sê vlug of volg.
Maar hoe meer je gaan volg, hoe meer gaan die duivel vlug. Hoe meer je God gaan volg, hoe meer gaan die bitterheid van jou vlug. Hoe meer je gaan volg, gaan die negativiteit en vrees oor die toekomst en al die goed gaan vlug. Hoe meer je hom volg. En jy hoef nie al die goeikies uit te sorteren en die antwoorden te weet oor al die goeikies en hoekom gaan het nou so gebeur en omdat ek nou dit weet, daarom vrees ek nie meer nie. As jy maar net die Here sal vrees. Weet jy, ek geef jou Zacharia 6 vers 12 asseblief, hierby vrees die Here. Zacharia 6 vers 12 sê hy, ons het hier al gepraat, ek weet, dit is ook niets vir julle. En die Amplified sê, behold, look at, keep in sight, watch, the man, wie is die man? Ja, we have a man, ons het een president, of ons het nie een president nie, there is a man. En die wereld kyk na Amerika's man. Wat gaan die man, wat gaan die man doen? Ek sê vanmorgen vir jou, en gaan sê vir die mense daar buiten, behold the man. Watch the man. Keep in sight the man. Look at the man. Kijk naar die man. En hij sê, the man. Hij zal zijn kerk bouwen. He will build his church. He will build the nations. He will build the home of God. En dit is die nasie, zal hij bouwen. Maak nie saak wie waar is nie. God zal zijn kerk bouwen. Glo, want die president van al die nasies is Jesus Christus. He is the man. Behold the man. Het te doen met, you are captivated. As jy daar langsam behold, wil ek sê aanskou. Die woord aanskou het te doen met bewonder. As die profeet vir Job sê, bly stil, staan stil. Job, bly stil, staan stil, en aanskou die wonders van God. Aanskou die werke van God. Aanskou wie hy is. Is het, as jy die Here wil vrees, die eerste ding is, bewonder hom. Bewonder hom. Hierdie vrees het te doen met, bewonder hom. Die Satan weet precies wie God is, my vlug. Oorspronkelijk, wat hy in beheer van die aanbidding, was het bewondering. Maar die vrees van die Here het die vrees vir die Here geword. Vrees vir die Here in die context van hardloop weg. Hallo? My vraag is dus vir jou. Hoe lyk jou leven dagelijks, hoe jy God bewonder? Hoe bewonder jy God daar waar jy werk? Jy kan baie ideeën sê, jy kan positief, negatief, jy kan oor God redeneer. Job het baie van God geweet. God het actually gesê, Job het reg gepraat oor my. Daar is een klomp goed wat Job reg gepraat het. Daar is een klomp goed wat jy kan reg praat oor wat God sê. Maar interpretatie van omstandighede en hoe jy dit meng met een klomp goed wat nie reg is nie. Bewonder hom. Maak seker dat die Heilige Geest het jou gearresteer om hom te bewonder. Dis verhouding. My boet, my sis, die grootste ding, eerst, as jy maar net God sal bewonder, as jy maar net die Here sal vrees, as jy maar net, behold the man, look at the man, keep in sight the man, watch the man, as jy dit toch maar net sal doen, sê Samuel, want dan nou net, hierdie is die hoofstuk, as jy gaan aanlees, hoofstuk 13, die inval van die Filistyne en die sonde van Saul, waar hy sy toekomst, sy als verloor. Dit is nasies teen nasies. Dis, kom ons sê, politiek teen politiek. Hoofstuk 13. Dis die nasies teen die nasies. En vanuit angstigheid, vanuit wat kan ek nou doen? Doen Saul die regte ding, en het is om 'n offer aan God te bring. Maar nie in akkuraatheid nie. En hy verloor sy hele toekomst. En God sê, ek sal jou toekomst bevestig het dier jou kinders. Maar, jy het verloor. Jy het verloor vir jou kinders. Jy het jou toekomst, jou kinders het toekomst verloor en hulle kinders het toekomst verloor met die keuse wat jy gemaakt het.
ek praat nie van wat met Saul gebeur het. Ek sê nie, dit kan met jou gebeur, en dat ons kinders verantwoordelik is vir ons sondes nie, maar as ons die verkeerde keuses maak, sit ons kinders met die gevolge. As jy nie vir Goliath hanteer nie, en jy hardloop weg van Goliath, weet jy, dan gaan jou kind vir Goliath moet wys, en teen daai tyd is daar een paar extra reëse wat opgegroei het, wat jou kind moet wys. Hallo? As jy weghardloop vir die reëse van Kanaan, na 40 jaar gaan jou kinders dit moet hanteer. Maar iemand gaan het, een volgende generatie moet dan hanteer, dit wat jy nie bereid was om te hanteer nie. Hallo? As jy maar net die Here sal vrees, Saul en nie die Filistyne vrees nie. Maar hy vrees toe die Filistyne meer, as hoe die offer gebring moet word voor God. En Samuel kom op die 7de dag, die laaste nipperkie, weet jy, en ek weet nie of het met julle al so gewerk het nie, maar met my het al baie keer so gewerk, dat so op die nipperkie, dan kom die Here deur, vir die deurbraak, jy weet, dan op die nipperkie, dan gebeur het skielik. Net met my gebeur. Ok, goed. Wat sê ek? God soek jou aandag, en hy sal het daar op die nipperkie doen, hy sal het weghou daar en sê, maar jy moet nog meer nader na my toe kom. Ek soek jou nog meer in gebed. Ek soek dat jy nog meer op my fokus vir die antwoord. Ek soek nog meer dat jy sê, ach Here, of het nou links of rechts gaan, ek gee myself vir u. Here, of ek het nou kry, of ek nie nou dit kry nie, ek is lief vir u. Hy soek dit. Hy geniet dit. Dit is niks met lelik wees nie. Dit het te doen met, hy bou die kwaliteit in jou, en hy gaan het vir jou gee waarvoor jy vraag. Heel moendlik, volgens, as dit nou iets is volgens hy wil. Maar vir hom die belangrikste is dat hy iets in jou gewerk het, en het is om te kan aanbid, en te sê, maak nie saak of het nou links of rechts is nie, ek gaan okay wees, ek sal u aanbid, ek sal u lief hê. En hy vestig daai goud in jou hart, hy vestig daai goud in jou hart, terwyl hy dit doen. Want met sy ander hand sit die goud in jou hart. Hy sit daai goud in jou hart, terwyl jy vra vir hierdie ding, maar hou hom hier. En nadat hy al daai goud in jou hart gesit het, dan geef jy hierdie ding wat jy voor gevra het. God is a great God. Amen. Ja man, bewonder hom. As jylle maar net die Here sal vrees, vrees, behold, is about worship, om hom te aanskou. Tweede een, look at, is om te kan sien. Jy kan dit sien, jy kan sien waar hy is, jy kan sien, en dit praat van insig. Ek het, kan nie net, ek sien nie net, daar loop een man van, the man from Nazareth, no, nee, dit is nie die seun van Josef nie, dit is die seun van God. Ek kan sien, daar so sê, maar ek, wat ek sien en wat jy sien, is nie dieselfde nie. Jy kan hier die Bybel lees en wat jy sien en wat ek sien, is nie dieselfde nie. Want die een sien die seun van Josef, die ander sien die seun van God. Maar altyd het hom gesien. Altyd het hom gesien. Maar as jy die Here sal vrees, want jy gaan hom nie vrees. Man, dit is Josef se seun, man. Hy het nou die dag sulke nice tafels en houtwerk gedoen. Nice. Jy weet, dis regtige man van integriteit en karakter. Regtig, ek kan hom, hy is prysenswaardig, is die woord. Jy weet, hy is regtig, een goeie man, hierdie Jesus, die seun van Josef. Jy kan hom al volg, sy voorbeeld. Hoe hy praat met mense, hoe hy homself, en hy karakter, hierdie seun van Josef. As jylle met my, wat sien jy? See the man. Behold the man, aanbid, but see the man. Sien wie hy is. Hy is die seun van God. Amen. Sien wat Vader sien. Vader sien sy seun. Jy sien ook sy seun. Vader sien. Amen. Hy is die Christus, die seun van die levende God. Look at. En dit is sien. Daar een wat jy neerskryf. Keep in sight. Hou hom dop. Keep in sight het te doen met die intensiteit nou. Dis nie net ek het insig oor wie hy is nie. Dis nie net ek kan bid om nie. Keep in sight beteken, as dit rof gaan, ek weet precies waar hy gaan.
keep in sight. Ek hou hom dop in die midde van my situasie. Ek hou hom dop. Ek voel angstig, maar God beweeg nie, so ek gaan nie beweeg nie. Ek hou hom dop. Ek voel, ek moet nog eerst een bietjie wacht, maar God beweeg. En ek ervaar, God is bezig om te beweeg nou. Ek moet saam met hom beweeg. God wil iets sê. Here, wat wil hy sê? Keep him in sight. Don't lose sight of who he is. Don't lose sight about where he is. Ja, maar ek sien hom nie waar nie. Keep in sight. Eerstens het God gesê, hy is by jou. Klaar. Hou die insig van waar, wat die woord sê, waar God is. Amen. So dit is intensiteit. Dit beteken, daar is baie keer waar het vir jou gaan moeilik wees om hom te sien. Anders sal God nie sê, keep in sight, hou hom in sig. Dit is een motivering, want baie keer gaan het nie altyd makkelijk wees om hom in sig te hou nie. Hou hom dop. En laatste een, watch, kyk. Die watch, wil ek sê, watch is soos in die net. Nie keep in sight nie, ek hou hom dop. Die watch is net, daar gaat hy, daar gaan hy. Kijk wat doen hy nou. Kijk, dat jy wakker is. Ek wil sê, hierdie woord is, jy is wakker. Wanneer jy na God kyk, jy is wakker om hom te sien. Jy is wakker. Dit is nie net intensiteit om hom dop te hou deur jou situasie nie. Maar jy is wakker, dat as dit beweeg word, jy weet. Abraham was wakker geweest. Hy het God aanbid. En hy het gesê, Jesus my seun. Jesus my seun, ek gaan hom offer. God het gesê, ek moet Isaac offer. Maar my boet, my sis, as jy nie wakker is om God te hoor, wakker is om God te sien nie, dan gaan jy Isaac doodmaak en jy gaan afgaan daar en sê, ek eer die Heere, ek verstaan nie wat hy gedoen het nie. Ek verstaan nie wat hy gedoen het nie. Maar hy het gesê, ek moet hom lief hê en my seun doodmaak en ek het gegaan en ek het my seun doodgemaak, Sarah, en hy is nou weg. Weet jy, hy was wakker om God te hoor. Hy was in Godse wil, maar hy was wakker in Godse wil. Waar God nie sê, stop. Net toe hy dit wou doen, het God gesê, stop. Nou weet ek dat jy my lief het en alles my sal oorgee, daarom sal ek die nasies deur jou laat geseën word. Is ons met mekaar. Wanneer jy nie wakker is nie, en jy doen Godse wil, weet jy, gaan jy jou Isaaks doodmaak. En in gehoorsamheid het jy die Isaak gevat op die berg. Die het jy die visie, het die wer, die droom van jou gevat op die berg. Nou nie, ek sê, ons kan nou nie om offer en so die hele tyd kyk, en so starig om nou offer en sê, die Here gaan nou sê stop. Daar is goeikies wat maar moet brand, wat rarig nie van die Here af is, en as jy om aansteek en hy begin brand, dan weet jy, dit was rarig nie van die Here nie. Hallo, maar ek sê, wees net wakker, dat jy nie in godsdienstigheid en in performance, godsdienstigheid, religion, gaan en jy maak dood die Isaak wat God jou gegee het nie. Is jylle met my, wees wakker, as jylle maar net die Here vrees. Dit beteken, ek het so respect vir hom, dat ek hom sal dophou. Ek respecteer hom so, ek sal hom dophou. Ek sal hom in sig hou. Ek sal kyk waar hy is. Ek sal begin sien en verstaan waar hy is. Ek sal hom begin verwonder, bewonder, en verwonderd staan oor hom. Dit het te doen met hierdie vrees van die Here. As jylle maar net die Here sal vrees, as jylle daar sal begin, en dan sê hy, en hom dien. Dit is in die praktijk. Maar as jy nie hierdie eerste goed verstaan nie, my boet, my sê, jy gaan alleen die ding doen, God kan het nie saam met jou doen nie, want jy laat hom nie toe nie. Jy gaan het nie vir hom kan doen nie, want because you don't behold, jy aanskou hom nie. Jy gaan het nie met hom kan doen nie, want jy kan nie sien waar hy is, waar hy nie is. Jy kan het nie vir, jy kan het nie, jy kan het saam met godsdienstigheid doen, jy kan het saam met die demoon doen.
Die duivel wat jou in performance sit en ander veroordeling, dan probeer jy die regting te doen waar jy onder die wet is, nie in die wet van God nie, want jy verstaan nie die hart van God in die wet nie. Hallo? Nee. As jy die eerste punt verstaan, as jy maar nie die Here vrees, dan en hom dien. Dan sal jou dien nie dooie werke wees wat dood voortbring nie. Hoe bring het dood voort? Jy dien, jy gee jou lewe en op die ou end sit jy met 'n attitude, want jy is moeg gedien, want hulle sê nie eens dankie nie, hulle is nie dankbaar nie. Jy het jou alles gegee en jy het nie die oplossing gesien, jy het nie dit gesien. Dis 'n dien wat die dood voortbring. Die dood in jou, met 'n gesindheid en goed, wat nie lekker is meer nie. Maar jou dien was nie vanuit die plek van verhouding, vanuit aanbidding, ek doen het vir u, vanuit saam verhouding, saam met hom. Hallo? Vanuit die dien van waar ek sien waar hy werk, en ek werk waar hy werk. Hallo? Die performance bring die dood voort. Die dooie werke bring die dood in jou voort, dat jy voel, ek trek nou 'n lyn. En jy sê, ek trak nou een lijn. Nee, jy sê nie so nie. Maar jy verdwijn het in die werk van die Heere. Jy verdwijn het buiten dit. Jy verdwijn het buiten dit. En al wat jy doen is, jy die dood in jou eie leven gebring. Met die geest van godsdienstigheid. Doen wat jy doen asof vir die Heere. En wanneer jy dit saam met hom doen, krijg jy meer energie. Wanneer jy dit vir die Heere doen, jy glo, ja. Jy kan nie sê, jy gaan nie glo nie. Jy gaan met meer energie sit. Ons is met mekaar. Ons is met mekaar. Dan sê, dien om. En na, as jy maar die Heere sal vrees om dien, en na sy stem, luister, jy kan om dien. Ek kan al die regte goed doen, ek kan om bewonder. Maar ek moet luister na hom. Wanneer sê hy stop, wanneer sê hy gaan. Hallo, wanneer sê hy doen wat, wanneer sê hy praat, wanneer sê hy bly stil. Wat sê van jou hart? Jou hart is nie mooi nie. Ek weet nie of die Here sal sê, jou hart stink nie. Een mens sal seker vir iemand sê. Jou hart is nie mooi nie. Deel met jou hart. Kry jou gedagtes in lyn. Hierdie drome gaan jou vernietig. Daai verhouding is nie van my nie. Dis waar jy sit met God. Dis nie waar ons wandel. Dis nie waar jy dit vir hom doen. Ek praat nie van daai en hoe jy prakties om dan dien. Dis waar jy gaan sit by God en sy stem na luister. Dis waar God sê, waar die profeet sê, wag, stop. Dis waar God vir Job sê, kom ons gaan sit nou. En waar eerstens die Here vir Job sê, kom ek gaan sit Job en dan leer jy my. Julle ken die skrifje wat ek al so baie aangehaal het. Van wanneer ons so baie idees of baie dinge weet, waar God toe kom, en ek weet nie of men, nee, ek sal dit nie sê nie, maar waar God gaan sê, kom, ek sal sit, ek, God, sal sit. En dan kom jy Job en leer my, waar was jy toe ek dit gemaakt het? Waar was jy toe ek die hemele gevestig het? Waar maar was jy? Wie was ek dat ek raadsman nodig gehad het om vir my te sê hoe die dinge moet werk? En dat God met Job gedeel het en om met hom gepraat het oor die volstruis en oor die dit en die krokodil en daai ene. Hoofstuk 42, wat sê? Wat sê Job? Ek sal stil bly. Ek sal stil bly. Bly stil. En gaan sit, en ek sal sit, en kom u, en leer my, precies diezelfde sin, net omgedraai, want ek het gespreek, dinge te hoog, te wonderbaar, dinge te hoog, te wonderbaar, vir my om te verstaan, want jy gaan die volheid van God nie verstaan nie, as jy alles geweet het van God, dan die mens die God uitgedink, die feit dat jy baie dinge nie verstaan van wie hy is, is sommer net een goeie bewys dat hy het jou uitgedink, jy het hom nie uitgedink nie. Hallo, hy verstaan alles van jou, jy verstaan nie alles van hom nie, want jou kapasiteit kan nie die volheid ontdek nie. Jy gaan tot in alle ewigheid meer en meer en meer en meer wow oor jou God. Daar gaan nie 'n boring day wees in die hemel nie. Jy gaan elke dag of elke oomblik
Ek weet, daar is nie 'n konsep van tyd nie. Maar gaan jy, you will be more captivated by who he is. Amen. Ja man, ja man, ja. Luister, dien en na sy stem, luister en nie wederstrewig is teen die mond van die Here nie. En julle self, sowel as die koning wat oor julle regeer. Sowel, dis ook nou die skrif kry, dis kom ek gedink het, weet, hulle stem daar is oor wat koning daar is in Amerika is, miskien moet ek vanmorgen iets daarvan sê, dis hoekom ek gewonder het. Wat koning regeer oor jou? Dis nie die president nie. Dis nie die president wat oor jou regeer nie. Jy besluit wat koning oor jou regeer. Jy besluit wie gaan die finale sê in jou lewe. Selfs ouens dan wat weet, maar hierdie ding is teen die woord, hulle besluit, nee, maar daai ding gaan nie oor my regeer nie. Daai beleid gaan nie oor my regeer nie. Ek gaan nie doen wat daai koning sê nie. Al gooi julle my in die vuur, ons drie pelle. Want God gaan ons red, want God gaan ons beskerm. Weet jy? En toe sê hy, en as God ons nou nie beskerm, hier op aarde nie, ons gaan nog steeds, ons gaan nog steeds, ons gaan nog steeds nie buig voor hierdie goed nie. Al beskerm God ons nie. Al beskerm die God wat ek dien, my nie, wanneer ek in die vuur ingegooi word. Ek gaan nog steeds die Here dien. Wow! Wow! Dis aanbidde. Dis iemand wat 'n hart by God het. Wat nie vir die goodies gaan nie. So beskerming, ja, maar ons definisie van beskerming is, mag hy jou beskerm om altyd hom te dien. Dis die grootste definisie van jou Godse beskerming oor jou lewe. Here beskerm my, dat ek nooit sal ophou om u te dien, ophou om u lief te hê. Beskerm my, dat die vyand nie so besit kan neem van my, dat ek my lewe, ek wil sê, bevark nie, en my lewe en my destiny verloor, met wat God vir my het nie. Beskerm my teen daardie versoekinge. Beskerm my teen daardie versoekinge. En dis die grootste beskerming. Ja, ons bid vir beskerming op die pad. Ja, ons bid vir beskerming met dit en dat. Hoekom? Want ons is kinders van die Allerhoogste. Want ons is kinders en God wil hê ons moet vir ons papa sy beskerming vra. Amen. Dis 'n verklaring dat ons hom nodig het en dat ons hom onsself nie eerstens kan beskerm nie. Ons het die herder nodig om ons te beskerm. Maar al lei ons die, hy ons deur die dal van doodskaarwee, al wat ook al, ek gaan nie vrees nie. Ek gaan nie vrees nie. Daai doodskaarwee beteken nie, dis 'n skaarwee. Dit beteken nie, ek gaan doodgemaak word nie. Hallo? Maar al kom die dood na by my, al kom die dood na by my, in dal van doodskaarwee, al kom die dood na by my, ek sal geen onheil vrees. Wat praat ons van? Vrees, want ek vrees die Here in die context van ek bewonder hom, ek bewonder my herder, al is ek gaan ek dier die doodskaarwee. Hallo, hoe bewonder jy die herder, en hoe volg jy die herder as jy in die dal van doodskaarwee is? Is dit nie 'n bietjie donker om jy herder te sien nie? Is dalk 'n bietjie donker om jy herder te sien in die dal van doodskaarwee? Hallo, maar ons het nou net gesê, keep in sight, watch, behold the lamb. As jy weet hoe hy lyk in die lig, wanneer jy deur die dal van doodskaduwee gaan, gaan jy hom nog steeds herken. Wanneer jy jou God ken en weet wie hy is, my boet, my sis, wanneer jy deur daardie dal gaan van doodskaduwee, gaan jy hom nog steeds kan herken. Al lyk het baie, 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 baie donker om jou. Dat jy die donker so donker noem, dat jy sê is doodskaduwee. Ek daag jou uit om God te leer ken. Ek daag jou uit dat jy jou huis op die rots bou. As jy hoor in hierdie week en wat van hierdie skuddings en daai skuddings en dat hierdie ouens hierdie walglike policies aanvaar. En dat ouens met die mees walglike policies wat beleid sekere goed al hoe meer daar uitkom. Is die storm moet kom. Die storm moet kom, die storm moet kom, want allemaal moet sien dat net die kerk gaan bly staan.
die storm moet komen, want allemaal moet weten, nee, die kerk van Christus bestaan. Wie is dit? Die wat hulle God ken. Die wat hulle God ken, dis die kerk. Je bouwt een leven op die openbaring van wie jij is. Wat is eeuwige leven nou weer? Johannes 17 vers 3. Dit is die eeuwige leven, dat hulle u ken. In die een wat u gestuur het. Nie dat hulle weet wat om, hoe om alles te doen en hoe om te leven en al die gaves en die dit. Om u net te ken. Dis, that now you talk eternity. Now you talk, maak nie saak die storm nie, jy gaan deurgaan. Want wat jy bou, het eternal value. Het eeuwige waarde. Wat jy in jou het, het eeuwige waarde. Hoe jy praat, wat jy leef het, eeuwige waarde. Want jy praat vanuit die plek waar jy jou God ken. Amen. Amen daar nodig. As jy en jou koning, interessant, hy sê, as jy nie wederstredig is teen die mond van die Here en jylle self, sowel as die koning, wat oor jylle regeer. Interessant, dat net die volgende hoofdstuk is die koning, is die koning wat die grootste gemors maak. Maar onthou, dit is nie een koning wat besluit, ek wil nou compromise, ek wil die Satan dien, ek wil horeer, ek wil steel, dit is nie dit nie. Dit is een man wat gevrees het, en vanuit vrees, hy wacht man, hy het gewacht vir Samuel om een offer aan God te brengen. Jy wacht vir die deurbraak. Jy wacht in gebed. Jy wacht. So in die plek het jy respect. Maar ewerskielik het die vrees, die respect vir die Filistijnen, die teenwoordigheid van die Filistijnen, meer, hy praat meer met my, as die beginsel van die woord, hoe die dinge moet gebeur. Ons bid het vir die kerk. Ons bid het vir die kerk in Armenië, Azerbeidzjan. Ons bid het vir die kerk in Amerika. Want baie van die ouens gaan vrees. Baie ouens gaan sê, maar hoe werk het nou? Kyk wat het die profete gesê. Profete het gesê, hy gaan president word. En ergens op een manier, dalk, ek weet nie. Maar as nie dan, as dit dan nou nie is nie, wie is die koning, ten wie jy gaan wederstrewig wees? Of wat er koning gaan regeer, gaan een man wat staan in die naam van die Here, nou met nog 10.000 maal minder compromise. Ek is versigtig oor wat ek hier sê. Nog meer regeer. Gaan die stem van God nog duideliker uitkom. Gaan die kerk besef, weet jy, ek het nie nou die man daarboven nie. Ons beter nou opstaan. Ons beter nou self net nog meer praat. Ons beter seker maak, ons het een stem. Of wat gaan gebeur? Ach, kom, ons sit dit voor die Here. As baie ons wat baie dinge sal wil sê, sit eerst een wacht op jou mond, voordat jy net een klomp goed sê. Ok? Wees net voor God, voordat jy een klomp goed sê. Dis al wat ek met daaiene ervaar om te sê. Wees niet in die mond van die Here wederstrewig nie. Weet jy wat is dit? Wees nie wederstrewig in die mond van die Here. Dis wanneer die Here in die rede val. Dis wanneer jy met die Here stry. Dis wanneer jy met die Here twis. Maar hoe, wie sal nou die Here doodpraat? Ek bedoel. Maar hier in my kop begin die Here praat. Maar voordat die sin klaar is, is ek klaar bezig met ander sinne. Het ek klaar met logika dit verby. Maar ek weet nie as dit was die Here wat gepraat het nie. Wees net nie in die mond van die Here wederstrewig nie. Want het vanuit sy mond praat hy in jou hart, praat hy in jou kop, praat hy deur situaties, praat hy deur 'n boetie en sissie. En hy sissie sê vir jou dit, maar jy stry met hom. Of die boetie sê vir jou dit, en jy stry met hom. Wees nie in die mond van die Here wederstrewig nie. Ja, jy kan nie net vat wat elkeen vir jou sê nie. Identificeer, maar onthou eerstens jy vrees die Here. God, is dit u wat met my praat? Is dit u wat met my praat? Ek like nie hoe hy dit sê nie, ek like nie die manier nie, hy het maar para woorde, hoe hy hierdie ding uiteensit, maar is dit u wat met my praat? Dis iemand wat die Here vrees, wat hom dien, wat na hom wil luister, omdat hy hom lief het. Ons gaan amper vir 'n lande.
Julle is sowel as die koning wat oor julle regeer. Dat julle die Here, julle God maar volg. Dat julle die Here, julle God maar volg. As julle maar net die Here vrees en julle die Here, julle God maar volg. As julle maar net dit kan doen. Daai maar beteken dis waar jy eintlik begin. Mag ons daai ding waar jy eintlik veronderstel is om net te begin. Mag ons weet hoe om dit te doen. Sodat jy maar toch maar net die Here kan volg. Laat hierdie goed asseblief toch maar net in jou leven werk. Sodat jy maar net asseblief die Here kan volg. Is julle met my? Kom ons sê, ek gaan maar net die Here vrees. Ek gaan hom dien. Ek gaan gehoorsaam wees. Ek gaan nie stryd teen sy stem. Ek gaan hom maar net eenvoudig volg. Dankie Here dat U ons help. Arresteer ons gemoed deur die bloed van Jesus, dat ons so in daai kapasiteit sal wandel, Here, om te weet hoe om U te volg. Ag Here, dit is ons begeerte. Dit is ons begeerte om U te volg, want ons wil meer van U sien, want ons bewonder U. Dit is vir ons lekker om U te volg, Here. Vader en soveel keer wanneer ons met dingetjies in ons harte sit, dan voel het nie makkelijk nie. Help ons, Here, om die goeikies neer te leef vandag. Ons stap sonder die goeikies hier uit. Dit wat die Heilige Gees, dit wat die op hierdie oomblik nou wys vir boeties en sissies, dat hulle hier sal uitstap sonder die ding. En sê, ek stap in geloof uit. Ek stap in geloof uit hierdie ding wat my siel arresteer, wat my boelie, in my persoonlikheid, in my omstandighede, in my geloof. Dankie dat U ons vry maak in die waarheid, Here, om te verstaan hoe om U te bewonder. We will behold the man. Ons sal die man bewonder, wat die nasie sal rig. Ons sal die man, na hom sal ons kyk, hom sal ons sien, hom sal ons in die oog hou, al die pad, Here, deur U genade. Maak ons oog op Heilige Gees, om in staat te wees om dit te kan doen. So dat ons U sal vrees, U sal dien, nie vanuit dooie werke nie, nie ons leven sal vernietig nie, maar ons leven sal neerle. Ons self sal verloon, nie ons self sal vernietig nie, Here. Help ons daarin, Vader, laat het so wees vir elke boetie en sissie hier in die naam van Jesus. En ook die ouens daar buiten, en ook die kerk daar in Amerika, en die kerk in soveel lande waar daar uitdagings op uitdagings op uitdagings is, Here. Here, gee ons die kapasiteit om te luister en te doen dit wat U sê. Gee ons die kapasiteit, ons vra op nie, Here, dat ons siele nie so sal skree, dat die stem in ons siele nie vir ons so bekend sal wees, en die stemme in ons omstandighede, en die stemme van teleurstellings en seer, sukses, mislukkings, dat die stemme sal nie harder praat as die stem van God nie. Dis ons keuse vanmôre in die naam van Jesus, dat het so sal wees vir ons lewe, want ons gaan maar net op die punt kom, om basis eenvoudig U net te volg. In Jesus' naam is dit klaar. Dit is